Alles op Oudtshoorn is nie pluis nie, al lyk dit dalk so. Everett Glaiet, 'n inwoner van Toekomsrus, kla al 'n jaar by die munisipaliteit oor vuilis wat nie verwyder word nie. Sy klagtes val op dowe ore. Dis swak munisipaliteit. So ek kan dit aan geen iets anders skeel nie. Die munisipaliteit is swak. Oudtshoorn is baie afhanklik van toerisme en die ekonomiese inspuiting van die Klein Karoo Nasionale Kunstefees is jaarlik so 65 miljoen rand. Maar politieke binnegevegte pootjie die dorp se vooruitgang. Die munisipaliteit skuld Eskom sowat 21 miljoen rand en die kragverskaffer dreig om die ligte af te sit. As ons dorp agteruitgang, dan gaan toerisme agteruit. En dis ons baie belangrik dat daar stabiliteit in die munisipaliteit is en dat die politieke partye op hierdie stadium hulle verskille bylê en saamwerk dat ons hierdie dorp kan red van ondergang. Minister Pravin Gordhan het beveel dat 'n spesiale raadsvergadering gehou word met die hoop dat plaaslike politieke leiers die dorp kan regryk. Maar die speaker het vandag Gordhan se regrykplan verwerp. Politieke partye waarvan die DA koalisie 'n meerderheid het, stamp ook koppe oor onder meer die rol van die burgemeester, sê adjunk, die speaker en die waarnemende munisipale bestuurder. Absoluut niks is vandag bereik nie, ons is presies waar ons in die verlede was, maar ek dink ons het 'n paar samesprekings om te voer met die ANC, met nasionale regering, met provinsiale regering, sodat ons uiteindelik Oudtshoorn kan red. Almal stem nie saam met die gronde nie, omdat die dokument as 'n werkstuk wat voorgestel word, wat gedoen moet word, en die dokument sou niemand vandag bespreek nie. Die partye het echter ooreengekom om weer te vergader om 'n oplossing vir die dorp se probleme te kry. Percy Young, Eunice, Oudtshoorn.